Die klein jakkalsie, deur Sibyl Venter. Patrys, kom, ons is laat. Ek kan nauweliks een geluid oor my droë tong uitkry. Ek kom, piep ek in die richting van die voordeur. In die badkamer speel Kaats een verwilderde gezicht na my terug. Wat het ek gedoen? Hoe kon ek? Voor my bleeklippe die woorde. Ek voel lus en hartloop weg, weg van die onafwendbare oordeel wat nou op my wag. Want ek het met ons toekoms gedobbel. Ek sit stokstijf benauwd langs Rampie, my man, wat die hoeken van die plattelandse dorpstrate roekeloos sny. My hart klop in my kuilkie, spring na my slaap toe. Jy wil ons instorm sonder om aan die gevolge te dink. Nou het jy sy hele toekoms verongeluk, die wonderlike geleentheid waarop hy sy hart gesit het. Ek kan die aanklag nie smoor nie en strompel met 'n verslaag gees door die agterste sitplekke. Almal kan seker die ellende op my gesig lees. Die self verwyd. Stemme, klanke spoel oor my, maar maak nie sin nie. Net die onthou van die opsweping oor soveel dae van my nou verpletterende gemoed. Die saakie was lank al geplant, en hoe langer ek my aandag op die probleem toegespits het, hoe vinniger die saakie ontkiem. Ek moet iets doen. Ons as jonggetroude paartjie moes soveel inboet vir ons ideaal wat nou voor my oog gaan opblaas. Ja, finansies het geknyp, emoties het dikwels hoog geloop, fysieke uitdagings het al merk gelaat, en geestelik moes ons desnoods swaarde kruis. Al hierdie omstandigheidsfaktore het die saadjie gevoed. My handsak glip in my skoot af en plof op die vloer neer. My wange word warm toe ek oë sien draai. Angstig soek myne oor die koppe na Rampie. Daar sit hy, rustig en vredig. En hier, in die agterbanke, wag ek soos 'n tydbom terwyl tafelreel na tafelreel wat tot die oomblik wat van senuweespanning gelei het voor my oë verbyflits. Rampie, asseblief tog, kan jy nie soos enige normale mens met jou hande ook praat nie? Mimiek maak 50% van die sukses van die trefkrag van 'n gesprek uit. Ek het nie gebaartaal nodig nie. My stem het genoeg trefkrag. Jy het op my stem verlief geraak. So het jy gesê, onthou jy nie? Was sy vrolike reaksie. My man, van jou arm staan so liggies, so nonchalant voor jou. Dit stel die een met wie jy praat op sy gemak en oop vir 'n gesprek. Aitsa, as jy daar die hoge woord kan spel, sal ek dit oorweeg. Het hy lachend getroef. En ek kon nie, ek wou nie. Wat kan 'n S of 'n C nou aan die situasie verander? So het die klein jakkalsie my wingerd betree, dit kruis en dwars gekruis, groter geword. Ek het myself nogtans bestraf en my aandag aan belangriker take probeer knoop. En toe klop die uitkoms aan ons deur. 'N Geleentheid waarna ons so uitgesien het, voor gebid het. 'N Kans wat hy met hart en hand aangegryp het. 'N Geknypte hoes agter my pluk my na die hede. Formaliteite nog nie afgehandel nie, merk ek vlugtig op. My gestrengelde vingers is klam en ek voel sweet druppels aan my voorkop. Vroumens, dink oor iets anders, dink na buite. En dis toe juis waarna sekelstaart my weer lei, na die wingerd vol gate. Ek hoor weer sy ontevrede stem. Patricia, nie Patrys nie. Wat gaan aan met jou? Daar is iets geheimsinnig aan jou gedrag vandag. Vertel my wat jou hinder. Juist nou moet my aandag onverdeeld wees. Heel wat is op die spel vir my en vir ons. Kom nou, ons het nog nooit so 'n krapperigheid in ons verhouding gehad nie. Toe, vertel my. Hoe kan ek hom vertel? Ek, met my ingebore kruisheid en respek vir my man, hoe kan ek hom so afkraak? Toe gebeur het daar die vreeslike oggend, terwyl ek groenboontjies op die groentemark soek. Nee, vrou, tog nie daar die kortetjie wat so in sy lies krap nie. Die woorde van oor die groentestalletjie het my soos 'n skoot koue water getref. Sy praat van Rampie, my man, het ek besef. Ek het die huis net gehaal, sonder die boontjies en onder die kombersie ingevlug. As 'n vreemde ou vrou dit kon opmerk, hoeveel te meer die ander daar buite, wat dink hulle en wat sê hulle? Dit het gevoel of bok al my getref het, koersloos en radeloos, snaarstyf soos 'n string opgewende rouriem aan 'n breiklip.
Die gruwelike aantuiging van die onbekende vrou is verregaande, het ek besef. Maar toe, Rampie het ons stigtelike gewoonte om met sy linkerhand diep in sy broeksak oneenige gesprek deel te neem. As hy eers ernstig raak en sy stelling wil bewys, maak hy vuis en dan, hy is aan die kortkant en sy pakke klere, wat oor vele jare moes trek, sy sakke hang tot amper kniehoog. Sien? Hoekom kan hy nie vir hom van die moderne hipsters met die stigtelike dwarszakkies aanskaf nie? My broeke maak hier niks, dis net geldmors. Ek, armsalige preetsie, het nie die moed gehad om vir hom hard en duidelik te sê nie. Rampie, my liewe man, daar die hand in die broeksak gewoonte van jou, wek die verkeerde indruk, die van vroetel, word het nie getroetel nie. My magtige mansmens, haal jou hand uit jou vervlakste broeksak en gaan krap jou in die badkamer. Maar ek sou 10 dode sterf, voor ek hom so in sy waardigheid aantas, en sy privaatheid so blatant binnendring. Toe word ek soos 'n valk, daar doen hy het weer, of hy gaan het nou weer doen. Ek voel om die pennetjie te pluk en die granaat te gooi, of in die kamer aan die speelkast te gaan knaag. My jakkalsie het 'n grysende hyena geword. Ek moes iets doen voor die dag, of ek verloor beheer in myself. Maar wat? Toe vorm 'n vaal plan in my stormsterk gemoed. Ek skud dit af. Rampie begin kriewelrig word en hou my weer met arends oë dop. Eerst liefdevol en geduldig. Patrysie, my engel, wat hinder jou? Jy is so gespanne soos 'n snaar en ons het tog op 'n oop huweliksverhouding besluit. Toe omgekrap. Patrysvrou, kom nou. Ek is nie onder kalkoen uitgebroei nie. Wat krap? Toe naald in die rooi. Patricia, die houding van jou stop nou, of jy pak jou tasse en gaan. Gaan. En daar doen het weer. Het het trane en fyn diplomatie gekos om hom tot bedaring te bring. Dis toe dat ek besluit tot hiertoe en nie verder nie. Die asma man agter my maak weer keel skoon en roggel my tot daar waar Rampie sy sitplek verlaat. Ek besef, hier kom Waterloo. Deur sy sisse ore hoor sy verwelkoming en bekendstelling. In sy sterk, suiwer stem met kop en skouers onbevrees gelig. My ore slaan toe, my hart tamboer in my borskas en dan my slape. Ek verlang na my ma se arms. Ek dwing my oë na hom toe en weet hy gaan nou sy kenmerkende indringende inslag afskiet. En dan gaan hy stol, want ek druk my mond in my saktoek en vlug by die deur uit, aan en aan tot binne ons kamer onder die komberse. Dis verby, refrein dit in en om my, tot ek krachteloos suf wegraak. Die geluid van die telefoon ruk my wakker, dwing my gang toe. Mevrou Bekus, dis Bart Verwy. Is jy okay? Ek is nie, ek sal nooit weer wees nie. Jou man wil weet, en dan mevroukie, wil ek jou net sê, dis die ongrypendste preek van 'n jong predikant wat ek as hoofouderling nog hoor het. Ek verstout my om te sê dat Dominee Rampie gekom het om te bly. Mevrou? Maar mevrou hoor niks verder nie. Hulle noem hom Rampie, op sy studentebynaam, besef ek bevoe, en hy kan preek sonder om sy vuis in sy broekstak te bal, want hy kan nie. Ek het met nommer 10 swart gare toegewerk.